Geliefdes, ons toetrede gesang tot vanoggend se erediens kom uit gesang 510 en ons sing daar saam strofes 1 en strofes 4, gesang 510, strofes 1 en strofes 4. Geliefdes, die Here is vir ons 'n toevlug en ook 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Daarom hoef ons nie bang te wees nie. Al gee die aarde pad en al skuif die berge tot in die dieptes van die see. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word aan u geskenk deur ons drie-enige God, God die Vader, God die Seun en God, die Heilige Gees. Amen. Gemeente, ons sing tot lof van die Here en wel uit gesang 492, strofes 1 en 2. Susters, volgende week vier ons as gelowiges nagmaal. Dit beteken dat ons in die komende week selfondersoek sal moet doen. Kom ons luister wat hierdie selfondersoek behels volgens die formulier vir die nagmaal. Die ware selfondersoek bestaan uit die volgende. Ten eerste, moet ons nadink oor ons sonde en verloorheid. So
sodat ons kan besef hoe veragtelik ons voor God is en dat ons ons voor God moet verootmoedig. Die toorn van God teen die sonde is immer so groot dat hy dit in sy geliefde seun Jesus Christus met die verskriklike en veragtelike kruisdood gesterf het, eerder as om dit ongestraf te laat bly. Ten tweede, moet ons onsself onduidelikheid kry of ons 'n vaste versekering van God glo, dat al ons sondes slegs op grond van die lyding en dood van Jesus Christus vergewe is. Verder, of ons glo dat die vryspraak wat Christus vir ons bewerkstellig het, so volkome deur God na ons geskenk is, asof ons self vir al ons sondes betaal en onsself ons saak by God reggemaak het. Ten derde, moet ons onsself eerlik afvra of ons van nou af hiervoor aan God dankbaarheid gaan bewys en dit in ons hele lewe sal openbaar deur opreg voor hom te lewe. Verder, of ons eerlik alle vyandskap, haat en nait uit die weg sal ruim en 'n ernstige voorneme het om voortaan 'n ware en ware liefde en eensgesindheid met ons naaste te lewe. God wil almal met so gesindheid en houding in genade aanneem en as waardige tafelgenote van sy seun Jesus Christus aanvaar. Daarteenoor sal diegene wat nie hierdie gesindheid en voorneme by hulself vind nie, die oordeel van God oor hulle bring as hulle in die nagmaal deelneem. Daarom wil ons dan ook in ooreenstemming met die bevel van Christus en die apostel Paulus almal wat die volgende sondes doen, waarsku om nie aan die nagmaaltafel van die Here deel te neem nie en aan hulle verkondig dat hulle buite die ryk van Christus verkeer. Ons praat van mense wat aan ander gode as die ware God glo. Mense wat afgestorwe is, engele en ander geskape wesens en dinge om hulp en bystand aanroep. Ook mense wat aan afbeeldings eer betoon. Verder, almal wat hulle met toordery en waarsegery ophou, wat diere, mense of dinge sogenaam besweer en almal wat daaraan glo. Almal wat God, sy woord en die heilige sakramente verag, as ook almal wat teen God laster. Voorts, almal wat skeuring in die kerk en revolusie teen die staat wil veroorsaak. Almal wat myn eed pleeg en almal wat gesag van hulle ouers, meerderes en owerhede misreken. Hierby ook alle moordenaars, bekleiers, ruziemakers en die wat in haat en nait teenoor hulle naaste lewe. Laastens, ook hulle wat egbreek pleeg, die huwelik misken en onsedelik lewe. Ook dronkaards, diewe, uitbuiters, rowers, dobbelaars, hebsugtiges en almal wat 'n dergelike afstootlike lewe lei. Hierdie mense moet solank hulle in hierdie sondes volhard, hulle van die gebruik van die nagmaal weerhou, sodat die oordeel en ewige straf van God hulle nie nog swaarder word nie. Christus het immers sy nagmaal ingestel vir die wat in hom glo. Nou dat ons weet wat ons as van ons as gelowiges verwag word met die oog op volgende week se nagmaal, kom laat ons nou ons lewens meet aan God se wet en kyk of my lewe in ooreenstemming is met die wil van God. Die Here het gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot in die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat by jou werk, of jou bees of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie.
sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daarin dink dat jy in Egipte 'n slaaf was en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos wat die Here jou God jou beveel het. Dan sal jy lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie. Ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Broers en susters, met die antwoord van die formulier in die wet, kan ons nie anders as om tot skuldbelydenis oor te gaan nie. Kom ons verootmoedig onsself voor God met die sing van gesang 240, strofe 1. Broers en susters, nou dat ons ons skuld voor God in ons lied bely het, verseker God se woord ons van sy genade in Efesiërs 2 vers 6. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself uit nie. Dit is 'n gawe van God. Kom ons bely ons geloof as volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. Ons sing nou uit gesang 454, strofes 1, 2 en 3. Thank you.
Geliefdes, ons maak vanoggend die Here se woord oop en ons gaan saam lees uit Psalm 105. Ons gaan die hele Psalm saam lees en die Kansel Bybel is dit op bladsy 495. Maar geliefdes, voordat ons saam lees uit die woord van die Here, terwyl u so sit, kom laat ons ons oë sluit in gebed. Ons Vader wat in die hemel is, ons loof u en ons eer u en ons dank u dat u ook in hierdie oggenduur ook daardie verlange ook in ons harte en in ons gedagtes ook gevestig het deur u gees om op te trek na u huis. Ons dank u Heer dat ons in u teenwoordigheid dit mag waag. Ons dank u ook dat u tot elkeen van ons spreek, oud en jong. En so bid ons ook Heer dat u ook ons harte ontvanklik sal maak vir u woord. Hierdie week Heer is vir ons as gelowiges 'n besonderse week. Hierdie week vier ons ook hemelvaart, maar meer as dit, hou ons ook weer vas aan daardie belofte van u wederkoms. En so het ons ook die voorreg om volgende Sondag ook aan die nagmaaltafel te kan aansit. Maar hier vandag, Heer, is ons besig met voorbereiding. Vra u van ons, dat ons sal dink oor ons doen en late, oor ons mens wees, oor dit wat goed, maar ook dit wat verkeerd is. Maar Heer, dis ook 'n geleentheid, wat ons ook dink aan u, en in die besonder ook weer dink aan u beloftes wat u gemaak het. Die uitnodiging na u tafel, die genade en die liefde wat u aan ons beloof het. Maar u het ook beloof dat diegene wat dit nie ernstig opneem nie, die wat roekeloos en onverskillig leef, dat u ook rekenskap sal eis. Daardie waarskuwing, Heer, moet ons ook aan dink. Maar Heer, in ons eenvoud en in ons mens wees, waag ons dit vanmôre, Heer, in nederigheid, maar in 'n diepe besef van ons afhanklikheid. Heer, dink ons aan daardie woorde van u seun toe hy gesê het dat ons moet bid. Laat u koninkryk kom. Ons weet ook, Heer, dat u ook in u woord ook gesê het, dat ons die tyd en die uur nie sal ken nie, en dat dit onverwag sal geskied soos 'n dief in die nag. Maar Heer, ons leef in 'n deurmekaar tyd. Die wêreld, die samelewing is besig om uitmekaar te val. Dis 'n gekkigheid, Heer. En Vader, hierdie week vier ons hemelvaart. En ons weet dat hierdie week ook maar 'n deurmekaar week gaan wees vir baie mense. Daarom, Heer, vra ons en bid ons, Heer, laat u koninkryk kom. Vader, maar ons bid ook daarmee saam. Wees ons genadig, Heer, en in die genade sien tog die enkelinge raak wat u dien en u eer en u vrees met respek en eerbied. Here, ons is min. In die oë van die wêreld weeg ons niks. Ons sien en beleef dit daagliks. En so is ook hier talle profete en dienaars van u ook gepleit het in die woord, pleit ons ook vanmôre by u, o Heer, moet van ons nie vergeet nie, Heer. Dink aan u belofte van u wederkoms.
Laat U koninkryk kom, Heer. Ons bid dit in die naam van hom wat daar die belofte gemaak het, Jesus Christus. Amen. Broer en suster, ons lees dan saam daar uit Psalm 105. Die Heere hou sy verbond altyd in stand, is die opskrif van hierdie Psalm. Loof die Heere, roep hom aan. Maak aan die nasies bekend wat hy gedoen het. Sing liedere, sing tot sy eer. Vertel van al sy magtige dade. Roem sy heilige naam. Laat die wat die teenwoordigheid van God soek, bly wees. Soek hulp en beskerming by die Here. Soek gedurig sy teenwoordigheid. Julle moet dink aan die magtige dade wat hy gedoen het, aan sy wonders, aan die reddingsdade op sy bevel. Julle nageslag van Abraham sy dienaar, nakomelinge van Jakob, vir wie hy uitverkies het. Hy die Here is ons God. Sy reddingsdade strek oor die hele aarde. Hy hou sy verbond altyd in stand. Die belofte wat hy aan duisende geslagte toegesê het, die verbond wat hy met Abraham gesluit het, sy eed aan Isaac, hy het dit vir Jakob bevestig as 'n vaste toesegging, vir Israel as 'n verbond wat altyd sal bestaan. Hy het gesê, ek gee Kanaan vir jou as grondgebied en eiendom. Toe hulle nog maar min was, net 'n paar mense, en vreemdelinge in die land, toe hulle van volk na volk geswerf het, van die gebied van die een volk na die van die ander, het hy niemand toegelaat om hulle te verdruk nie, en het hy selfs konings ter wille van hulle gewaarsku, moenie aan my gesalfdes raak nie, moenie my profete kwaad aandoen nie. Toe hy hongersnood oor die land gebring het, en al hulle kos laat opraak het, het hy iemand voor hulle uitgestuur, Josef is as slaaf verkoop, hulle het sy voete geboei en hom in die gevangenis gehou, totdat sy woorde bewaarheid is, nadat hy die toets deurstaan het met wat die Here aan hom bekend gemaak het. Toe het die koning hom uit die gevangenis laat uitkom, die heerser oor baie volke het hom vrygelaat en hom aangestel as hoof van die koninklike huishouding, met gesag oor al sy besittings. Josef kon die ambtenare van die koning na goeddinke beveel en selfs aan hoë ambtenare leiding gee. Israel het na Egipte toe gekom. Jakob kon in die land van Gam gaan woon. Die Here het sy volk baie vrugbaar gemaak, talryker as hulle onderdrukkers. Hy het die gesindheid van die Egiptenaars verander, sodat hulle sy volk gehaat en vyandig opgetree het teenoor sy dienaars. Die Here het Moses sy dienaar gestuur en vir Aaron die man wat hy verkies het. Onder die Egiptenaars het hulle die tekens van die Here gedoen, sy wonders het hulle gedoen in die land van Gam. Hy het duisternis gestuur, dit donker gemaak, maar hulle het hulle teen sy opdrag bly verset. Hy het hulle waters in bloed verander en hulle visse laat vrek. Hulle land het gekrioel van padda, selfs tot in hulle koning se slaapkamer. Die Here het beveel en daar het insekte gekom, muggies oor hulle hele gebied. Hy het hulle reëns in haal verander en swaar weer oor hulle land gestuur. Hy het hulle wingerdstokke en vyebome vernietig en die bome in hulle gebied stikkend geslaan. Hy het beveel en daar het sprinkane gekom, ontelbaar baie sprinkane. Hulle het al wat groen was in die Egiptenaarse land verslind en al die gesaaides van hulle lande afgevreet. Al hulle oudste seuns in die land het hy laat sterwe, al hulle eersgeborenes. Toe het hy sy volk uitgelaai, belaai met silwer en goud. In geen een van die stamme het iemand uitgesak nie. Die Egiptenaars was bly dat hulle vertrek het, want hulle was skrikbevange oor die Israeliete. Die Heer het 'n wolk uitgesprei as beskikking oor hulle en 'n vuur gegee om lig te maak in die nag. Toe hulle kos vra, het hy kwartels laat kom en sy volk met brood uit die hemel versadig. Hy het 'n rots oopgebreek en daar het water uitgestroom wat soos 'n rivier deur die dorre gebied gevloei het. Ja,
Hy het sy heilige belofte aan sy dienaar Abraham gestand gedoen en sy volk juig en sy uitverkorenes jubelend laat voorttrek. Vir hulle het hy die heidense lande gegee, wat deur ander volke met moeite verkry is, het hulle in besit geneem. Daarom moet hulle sy voorskrifte gehoorsaam en sy wil doen. Prys die Here. Geliefdes, tot sover ons skriflesing. Die Here se woord is lewend. Die Here se woord is skerper as enige swaard en het beoordeel die bedoelings en die gedagtes van die hart. Geliefdes, ons sing nou saam uit Gesang 507. Ek hou daar aan die verse 1 voor. Hemel Vader, U heers op U troon. U is ook oral waar ons woon. Dit is ons troos as ons twyfel of vrees. U sal ons God vir ewig wees. Strofes 1 en strofes 4 van Gesang 507. Liefdes, ons teksvers vir oggend kom uit die gedeelte wat ons gelees het hieruit Psalm 105, daaruit vers 5. Julle moet dink aan die magtige dade wat hy gedoen het, aan sy wonders, aan die reddingsdade op sy bevel. Julle moet dink. Gebruik dit tot my gedagtenis. Was die Here Jesus se woorde met die instelling van die heilige nagmaal. Gebruik dit tot my gedagtenis. Belangrike woorde, broer en suster, wat ons in hierdie vreemde tye waarin ons leef ook weer moet hoor en ter harte moet neem. Vandag is dit Moedersdag. En op hierdie dag is dit die gebruik dat ons ook weer vir 'n oomblik sal stil raak en sal dink aan die moeders in ons lewens. En ook die moeders wat ons alreeds vooruit gegaan het, want daardie moeders en die moeders wat nog met ons is, speel so 'n belangrike rol in ons lewens as kinders. Maar vanmôre gaan ons nie dink aan die moeders nie. Daarvoor is daar nou 'n spesiale dag en so is daar talle ander dae wat eenkant gehou word om spesiale gebeurtenisse te herdenk en daar is 'n Vadersdag en so meer en 'n Valentynsdag om die liefde te vier, om aan die liefde te dink. Maar die vraag vanmôre is, broers en susters, hoeveel keer dink ons aan die Here? Vanmôre het ons wel aan die Here gedink. Ons het die moeite gedoen om die erediens te kom bywoon. Die moeite gedoen om ook na hierdie erediens te luister. Maar as ons eerlik is, broers en susters, moet ons ook in skaamte erken dat ons so in die loop van die week en in die loop van ons lewens maar eintlik weinig dink aan die Here. En nog minder dink
aan wat die Here gedoen het en wat die Here ook doen in my lewe. Daarmee saam praat ons ook maar bitter min oor die Here. Want jy sien broer en suster, ons is die meeste van die tyd besig om te dink aan onsself en aan ons omstandighede, aan die krisisse waarin ons bevind. Ons word daagliks gebombardeer met hierdie deurmekaar wêreld en dit neem ons gedagtegang oor. En dit is ook waaroor ons ook graag gesels. Dit was ook maar dieselfde situasie met die volk destyds. Daar is van die persone wat hierdie gedeelte uitlê, is dit eens dat hierdie psalm eintlik verstaan moet word teen die agtergrond van die ballingskap in Babilonië. Terwille van die kinders vanmôre ook, onthou weer die ballingskap, daar was twee ballingskappe gewees, die een was van die Noordryk, dit was 'n bietjie vroeër gewees deur die Assiriërs, en die ballingskap deur die Babiloniërs was die Suidryk, Juda, wat weggevoer is na Babilonië in die jaar 587-586 voor Christus. En ons weet ook wat die rede daarvoor was, die volk het gesondig, maar as hulle daar in ballingskap is, soos ons ook maar tans in ons eie land en as Christen in hierdie wêreld ook maar in ballingskap verkeer, het die volk begin perspektief verloor, want dit was nie maklik nie. Hulle is geonderdruk en hulle was ook oorval met onsekerheid. Hulle het nie meer 'n toekoms gesien nie. Hulle het geglo dat hulle nie weer na die beloofde land sou terugkeer nie, en hulle het ook ervaar dat die Here ook eintlik daar agter gebly het en dat die Here van hulle vergeet het, en sodoende mettergaande dat hulle ook nie meer oor die Here gepraat nie. Waaroor hulle met mekaar gepraat het was oor die slegte omstandighede. Met ander woorde, hulle menswees was eintlik al so gekontamineer dat dit eintlik maar so tragiese vervalle toestand was. Dit klink maar baie bekend, broer en suster. Ons leef in 'n tyd van letterlike en figuurlike duisternis. En laat ons eerlik wees vanmôre met mekaar, ons is bekommerd. Ons is onseker. Ons raak bang. En dit is presies wat hierdie volk ook ervaar het. Daarom dat hierdie psalmdigter dan hierdie psalm skryf, dig, om hierdie volk weer op te tel en vir hulle weer 'n ander perspektief te gee. En in hierdie psalm bring hy God weer na die tafel en leer hy die volk dat hulle weer moet terugdink aan wat die Here vir hulle gedoen het. Die rede was natuurlik eenvoudig. Hulle het so gefokus op die Here se straf en op die Here se oordeel en soos ons reeds ook gesê het op hierdie slegte omstandighede waarin hulle bevind het. Psalmdigter sê nee. Dink aan wat die Here gedoen het. En dan gaan hy en hy gaan vat 'n groot deel van die geskiedenis wat so kosbaar, belangrik en heilig vir die volk was. 'n Geskiedenis wat hulle vergeet het. 'n Geskiedenis wat by hulle besig was om verby te gaan. Ek sou nog graag vanmôre wou gehad het dat die kinders hier voor moes kom sit, maar vandag moet julle daar by julle moeder sit, by julle ma's. Maar julle moet nou mooi luister, want hierdie geskiedenis is vir ons vandag ook van soveel waarde. Dis ook vir ons 'n besonderse geskiedenis. Hierdie geskiedenis, as ons gaan kyk na die Bybel, speel af hier van die eerste 6 boeke van Genesis tot en met Joshua. En dit begin daar by Noag se geskiedenis. En ons ken ook vir Noag en ons weet Noag se nageslag. Ons weet dat Abraham uit sy nageslag gebore is. Hy het 'n seun gehad met die naam van Sem en toe Tera en toe Abraham.
En ons weet dat Abraham, en die kinders moet mooi hoor vanmôre, dat Abraham was 'n baie belangrike figuur, persoon in die Bybelse geskiedenis. Waarom was Abraham so belangrik? Abraham was nie per se die belangrike persoon nie, maar God het hom belangrik genoeg geag dat die Here vir Abraham kom opsoek het en met Abraham 'n verbond gesluit het. En wat beteken daar die verbond? Hy maak 'n belofte. Daar's 'n ooreenkoms tussen God en Abraham. Maar jy kan sekerlik nou ook saamstem, dis soos julle kinders ook met pa en ma onderhandel vir 'n nuwe fiets of vir 'n nuwe selfoon. Jy weet onmiddellik as jy daar by die tafel gaan sit en met pa en ma begin te onderhandel, het jy niks om op die tafel te sit nie, want jy het nie geld nie. Ons maak maar baie keer 'n klomp beloftes van ons sal skorrelgoed was en 'n klomp dinge sal doen, maar jy weet eintlik het jy niks. En so was dit ook met Abraham. Hy het niks gehad om vir die Here te bied nie, maar die Here kom sluit met hom 'n verbond en maak aan hom 'n belofte, 'n baie vreemde belofte, want Abraham was op daardie stadium al redelik oud en hulle het nie kinders gehad nie, hy en Sara. En die Here sê vir hom, ek gaan vir jou 'n groot nageslag gee. En die Here sê vir hom, pak op, want jy moet trek. En wat die geskiedenis van Abraham so belangrik maak, so interessant maak, maar ook so aktueel en vir ons belangrik vandag, kinders, is dat Abraham die Here vertrou. Al het hy geen rede gehad om die Here te vertrou nie. Vertrou hy die Here en hy pak op. En dan ken ons die geskiedenis van Abraham en ons weet dat Isak gebore is. En ons weet ook dat die Here ook by geleentheid gesê het dat hy ook Isak moet gaan offer. En maar ook daarin sien ons dat Abraham die Here vertrou het. En dan uit Isak lees ons, word daar twee seuns gebore, Esau en Jakob. En ons ken daardie geskiedenis ook. En Jakob, op wie die Here ook baie lief was. En ons weet ook uit Jakob kom daar 'n groot nageslag. Die 12 stamme, die 12 seuns. En ons leer ook van Josef, die 11de seun. Ken die geskiedenis van Josef, ook 'n baie mooi verhaal in die Bybel, wat so mooi aansluit ook in 'n sekere sin by daardie gesang waarmee ons vanmôre ook die erediens begin het, die verlore seun. Want dit is wat Josef in 'n sekere sin was, nadat sy broers hom verkoop het, as 'n slaaf, en hy Egipte toe was. En daar in die tronk op 'n stadium moes gaan sit het, as gevolg van Potifar se vrou, wat hom valslik beskuldig het. Maar ook daar in die tronk leer ons ook vir Josef ken as 'n man wat besig is om te verander. Want as 'n jong seun was Josef ook maar baie verwaand, arrogant. Hy het van homself gedink, hy het sy broers maar baie getreiter. En mens verstaan in 'n sekere sin waarom hulle nie baie lief vir hom was nie. Hy was natuurlik maar ook deur sy pa bederf. Maar die Here het 'n plan. En dan lê hy die drome uit van die skinker en die bakker. En later 'n klomp jare verloop en dan uiteindelik die farao se drome en op die uiteinde word Josef 'n baie belangrike figuur en persoon in Egipte. Maar met 'n doel. Gaan nie weer eens nie oor Josef nie, maar Josef het 'n taak om te verrig. En so moet julle as kinders ook altyd weet, is die Here ook met jou op pad en besig. Jy kan ook in jou lewe moedeloos raak soos 'n Josef en dink, hier sit ek eintlik in 'n tronk en in 'n gevangenis. Maar die Here het met elkeen van ons 'n doel. Die Here wil ons gebruik, nie tot ons eie eer nie. Dit ons baie kere die fout maak, maar tot sy eer. En so ken ons die geskiedenis, waar sy broers daar kom om kos te koop, en waar hy homself bekend maak aan sy broers, wat hulle later dan ook sy pa gaan haal, en waar hulle dan hulle self vestig in Egipte met die doel dat die Here hulle sal red. Die Here bewaar hulle van hongersnood. Ons het vroeër gesê dat daar is eintlik twee geleenthede van ballingskap. Maar 'n mens sou eintlik kon sê dat daar eintlik al baie jare voor die tyd ook maar 'n ballingskap was. Want as ons eerlik is, was hierdie Israeliete daar in Egipte ook maar eintlik in ballingskap, want dis nie waar die Here hulle regtig wou gehad het nie. Ons dink weer aan die belofte met Abraham. 'n Groot nageslag, maar ook 'n eie land, 'n eie grondgebied. En dan lees ons waar dit met die volk swaar gaan en die Egiptenare hulle uitbuit. En waar die Here die noodkreet ook van sy volk hoor.
En so moet ons ook weet, broers en susters, in ons dae moet ons ook nie ophou om te bid en in die verwagting leef dat die Here ook ons noodkrete sal aanhoor as ons hier in ballingskap sit nie. Hier waar ons ook vasgevang is in 'n wêreld met 'n klomp heidene wat besig is om God se volk, sy kerk te tuister nie. En dan stuur die Here vir Moses en ons ken die geskiedenis van Moses. Hoef jy vanmôre in detail daarop in te gaan nie, jy weet dit, jy kan dit ook met die kind ook bespreek vandag, die geskiedenis van Moses is ook altyd interessant, die kinders sê so maklik, ek kan nie, of ek wil nie, of ek gaan nie, maar die Here het vir Moses gebruik en gesê, kom, jy gaan, jy sal, en ek sal jou help, en die Here het. En ons weet dat daar die opdrag nie aldag maklik was nie, maar die uiteinde was, is dat die Here deur Moses hierdie volk gebring het tot daar by die Jordaan van die beloofde land. En dat het Joshua was, wat hulle verder laat trek, het hulle kry hulle eie grondgebied. Een grondgebied wat die Here vir hulle gee. Hy vat dit van ander nasies en volkere en gee dit vir hierdie volk, weer eens, nie vir hulle eer nie, nie vir hulle gerief nie, nie vir hulle mag nie, maar met die doel om God te eer. Ek weet, daar is diegene wat het sal afmaak as burgerlike godsdienst. Maar broer en sister, ons moet ook nie ons eie geskiedenis vergeet nie, ons moet het ook nie nalaat om het vir ons kinders te leer nie. Maar in hierdie land en in hierdie grondgebied is daar ook een gelofte volk, wat met God een ooreenkoms het, dat as hy ons sal beskerm en die vijand in ons mag sal gee, ons hom sal dien en sal eer, dat ons aan hom sal dink, tot sy gedagten is, gaan lees die gelofte. Die Here gee, maar met die doel om hom te eer. Nou vra ons die vraag en ons kyk na die land waarin ons woon, en dan moet ons ook in skaamte ons kop laat sak, dat daar maar bitter weinig is wat deesdae gebeur tot eer van God. Maar dat daar so gesoek en gespook word tot eer van mense, tot mense se mag en mense se magsbeheptheid en alles wat daarmee saamgaan. Daar is soveel ooreenkomste, broers en suster, gaan lees maar Jesaja, gaan lees maar die boek Esegiel. Maar broers en susters, hierdie psalmdigter vervat hierdie geskiedenis saam om vir die volk te leer om weer te dink. Dink tot Godse gedagtenis, kyk terug na wat die Here alles gedoen het. Daar die stuk geskiedenis wat hulle besig was om te vergeet. En so is het ook so belangrik in die tyd waarin ons leef, dat ons ook sal terugkyk en sal terugdink, maar in die besonder ook sal terugdink. Ten eerste sal terugdink aan wat die Here Jesus Christus vir ons kom doen het. Want die Here Jesus het geweet dat daar kom tyd in ons lewens en hy het ook so verwoord, daar die profesie wat hy geuiter het oor die laaste dae. Dis waarom hy die nagmaal ingestel het en pertinent sê tot my gedagtes, want die Here het geweet, hierdie wêreld is so oorweldigend en die krisisse gaan ons so oorrompel, dat ons so maklik sal vergeet. Daarom, broer en suster, dat die nagmaal geleentheid vir ons so kosbaar is, ons nou dag in die dagstukkie ook gesê, gaan dit nie oor ons nie. Mense verstaan die nagmaal so verkeerd, ons wil het gebruik as hierdie wondermiddel, soos ek nou die dag gesê het vir die kinders, soos dat ons daar die gummy berry juice, wat my rekening vol maak, wat my siektes wegneem, nie broer en sister, dit gaan oor Christus, tot sy gedagtenis. Dit is juist dat vir ons daar die perspektief moet gee, dat ons een bykie verby ons eie omstandighede moet kyk. Want dit, broers en susters, is wat al daar die Bybel figure en karakters in staat gestel het, om in hulle omstandighede staande te kom bly. Want Abraham het dit nie maklik gehad nie. Hy het 'n moeisame lewe gehad. Gaan lees sy geskiedenis. Josef het dit nie maklik gehad nie. Gaan lees sy geskiedenis. So Jakob en Isak, Moses hulle, het dit nie maklik gehad nie. Ook ou Noag het dit nie maklik gehad nie. Daarom moet ons ook nie ongelukkig en opstandig raak, as ons dit nie maklik het nie. En toe die volk daar in ballingskap sit, en hulle met hierdie psalm weer gekonfronteer word, en hulle gedagtes aan die gang kom,
Toe kom hulle op die punt dat hulle die Here weer kon loof en kon prys. En hierdie Psalm is ook later ook baie kere gesing by feesvieringe, feesoptogte. Word hierdie 'n dankpsalm. Want ons dink terug aan wat die Here vir ons gedoen het. En dit gaan ook nie net oor die God se ingryping in die geskiedenis nie. Dit gaan ook in hierdie Psalm dat God sy beloftes altyd nakom. En dis vir ons belangrik. Want ons sien soos die beloftes in die Ou Testament gemaak is, het dit in vervulling gegaan in Jesus Christus. Maar so die Here Jesus ook beloftes aan ons gemaak wat nog onvervuld is. Hierdie week is die hemelvaart nie ten eerste net om 'n gebeurtenis te herdenk nie. Ja, ons weet in die oog van die wêreld is dit maar 'n fabelagtigheid. Maar vir ons as gelowiges is ons eerste fokus op die belofte wat die Here Jesus gemaak het. Ek kom weer terug. En hoe kom jy haal? Ek bring 'n einde aan hierdie wêreld. 'n Soete belofte vir ons as gelowiges, maar ook 'n ernstige waarskuwing vir die goddelose. Hierdie Psalm leer ons dat God is aktief betrokke in ons lewens, aktief betrokke in die geskiedenis van die wêreld. Hy maak beloftes en hy kom dit na. Maar dan ook leer hierdie Psalm ons ook van God se genade. Dat God se genade is in oorvloed. Die Here het alle reg gehad om sy rug op sy volk te keer. En ons lees daar in Jeremia hoofstuk 23 wat die Here gesê het, ja, ek kan 'n naby God wees en hy is 'n naby God, maar ek kan ook 'n ver God wees. En hy het vir sy volk gesê, ek gaan 'n bietjie terug staan as gevolg van julle sonde, maar hy het nooit sy volk verlaat nie. Hy het weer uitkoms gebring. Die volk het weer teruggekeer. Redding. So getuig ons eie geskiedenis. En so getuig elkeen van ons persoonlike geskiedenis ook, broers en susters, dink ook terug aan al die genade wat u al in die lewe ontvang het. Ek ken u nou al vir bykans 13 jaar en elkeen van ons wat vanmôre hier sit, het soveel verhale en gebeurtenisse om te vertel van God se genade in ons lewens. Maar die Here vra ook van ons iets wat so mooi na vore kom ook in hierdie Psalm. Ja, in die eerste plek vra hy van ons dat ons aan hom sal dink. Dat dit wat ons doen, sal doen tot sy gedagtenis. Maar nie net as iets daar in die verre verlede wat ons oproep soos 'n verhaal van die geskiedenis nie, nee, veel meer as dit, maar dat ons ook in 'n verhouding met hom sal staan, soos jy in vers 4 lees, dat ons ook sy aangesig sal soek, dat ons tot hom sal bid, in 'n lewende verhouding met God sal staan, maar dan ook ten derde, waarmee hierdie Psalm ook begin en in 'n sekere sin ook mee afsluit, as ons met die wil van die Here soek, dat ons oor die Here sal praat. In hierdie dae raak ons as Christene se stem stil, want ons is so moedeloos, want ons het nie meer tyd, of die energie, of die krag meer, om aan die Here te dink en met die geloof besig te wees, want ons persoonlike en ons krisis in die wêreld en in ons land, is vir ons soms te oorweldigend. Hierdie Psalm sê nee. Krisis en probleme gaan daar altyd wees. Dis eie aan die mens, dis eie aan die sondige tye waarin ons leef. Maar as gelowiges, dink aan die Here, praat oor die Here, dien die Here, soek sy wil, wees met hom gehoorsaam, wees aan hom gehoorsaam. En broers en susters, dis ook die rede vir die nagmaal volgende week, dat ons hier sal kom aansit tot Jesus Christus se gedagtenis. Dit kan nie anders. En dat ons ook met ons kinders daaroor sal praat. En dit, broers en susters, het die gevolg dat ons volgende week nie hier kom sit met lang en moedeloos gesigte nie, maar dat ons inderdaad ook 'n loflied in ons harte sal hê, 'n lof, 'n dankbesalming tot God se eer, want ons moet ook erken dat die Here se genade vandag vir ons oneindig groot is. Ons het soveel om voor dankbaar te wees. Die feit dat ons vanmôre hier kan wees, die feit dat ons deel kan wees van 'n geloofsgemeenskap, die feit dat ons as 'n gesin nog behoue kan wees, dat daar nog planne is om te maak en dat ons die stryd kan stry ook in hierdie land, is vir ons genoeg rede om 'n danklied te kan sing. Want ons weet, die Here is met ons. Ons kan hierdie Psalm saamvat met 'n enkele gedagte, die volk het beleef dat God nie meer teenwoordig is nie. Hierdie Psalmdigter sê nee. God is teenwoordig. Dink aan God. Sien God in jou lewe raak. Praat oor God.
praat met God en word bewus van sy genade. En dan verander jou perspektief. Dan verander jou moedeloosheid in 'n dankbare lewe tot eer van God. Geliefdes, die Here nooi ons uit om volgende week aan sy tafel te kom aansit. Mag ons in gehoorsaamheid ook in die geloof daarop reageer. Amen. Geliefdes, ons slotgesang vanmôre is daardie pragtige gebed wat ons graag sing ook in die erediens, daaruit gesang 276. Ek hou aan u strofes 1 voor. Leer ons om in eie oë klein te wees voor u, o Heer, die bewus van onvermoë om u naam opreg te eer. Maak ons nederig en stil om te lewe soos u wil. Gesang 276, strofes 1 en strofes 2. Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees. Amen.